Amanda Kritzinger, oorlewende. Ek en Johan het op 'n plaas gebly en was baie lief vir die natuur en die diere. Hy het graag vir my 'n mooi klippie of blommetjie van die veld afgebring. Soms was dit 'n piep klein skilpaadjie. Dan het hy my saamgeneem om het weer te gaan los daar waar hy die diertjie gekry het. Dit was altyd vir my so spesiaal en ek het dit so waardeer. Die laaste geskenk uit die veld was 'n gompou se veer. Dit was vir my baie kosbaar en daarom het ek besluit om dit te skilder ter herinnering aan hom en die wonderlike tye saam op die plaas en die mooi natuur en die dier wat ons saam so waardeer het. Ek was bevoorreg om by Johan te kon wees totdat hy gesterf het. Hy was so rustig. Ek dank die Here hiervoor. Dit was wonderlik om sy liefde en genade op daardie oomblik te kon ervaar. So ook die liefde en ondersteuning van my kinders, kleinkinders, familie en vriende tydens Johan se siekte en met sy dood. Ek kry steeds ook baie ondersteuning van my kinders, van my kinders en kleinkinders, veral van my dogter Ilana, wat in 2008 met borskanker gediagnoseer is. Sy bederf my soms met mooi foto's. Ilana is nou gesond. Een dag of twee voor my man Johan gesterf het, het hy op een stadium met trane in sy oë na my gekyk. Ek het my arms om hom gesit en gesê, Johan, die Here stap saam met elk een van ons op hierdie pad.